Goeiemôre Projek, Duimgrouer, Stefan die Rooi Baard, Aquaponics boer hierso alweer. Ek wil vandag die eerste een van 'n reeks video's met julle begin deel wat spesifiek gaan oor van die saailing begin. Ek gaan 'n reeks maak waar ons die groei van die plante gaan trek. Ek het die saailinge al reeds begin trek met 'n plantdatum, cultivar, al daai dinge, iets wat alle mense in hierdie industrie sekerlik doen. Maar ek gaan nou vir julle 'n close-up video gee van hoe groot is my saailing wanneer ek hom uitplant, en dan gaan ons hom week vir week trek tot op hoeveel weke ons hom vat om op ons gewig te kry. Ons gaan daai afneem vir julle in 'n deel 2 en 'n deel 3 tot en met oesgrootte, sodat julle soos basies die time-lapse kan volg oor hoe dit werk van uitplant al die pad tot op die oes. En kom ek wys gou vir julle met watse spesimen ons begin op die oomblik. So ons het hierdie bedding hierso uitgeplant, alles met batterhead blaarslaai. Dit is hoe hy lyk. Is 'n baie baie sagt. En dit is die grootte wat hy is. Hierdie is, daai saad is geplant die 27ste Junie. Op die 27ste Junie het ons hom geplant en hy is vandag op die, wat vandag se datum? Die 17de Augustus is hy op uitplant grootte, en ons gaan hom nou basies volg en trek deur sy hele groei tot en met wanneer ons hom oes, en dan sal ons vir julle die weekly updates gee, en dan gaan ons hom ook weeg soos wat ons deur die weekly update gaan, net sodat ons 'n bietjie van 'n vergelyking daar kan tref. Mense kan sien die temperature het nou definitief begin swaai, want oornag het die dinge weer lewendig begin word. En soos julle kan sien, is ons altyd op die saailing begin. Dit hou nie op nie. Dit is alles om voor te bly en op koers te bly. Alright julle. So daai is deel 1. Ons het batterhead blaarslaai op die 27ste Junie uitgeplant. Met ons beligting en ons verhitting het ons in winter daai saad ontkiem, en waar ons het basies binne wat 4 weke vir saailinge binne winter van plant tot uitplant, en dan voorsien ek dat ons hopelik ons oes van daai plantjies af kan haal ook 4 weke. Dit is 'n week minder as wat ek dit eintlik moet gee, maar ek glo. Ek dink dit gaan reg uitwerk. Alright kerels, ek hou julle ge-update. Die van julle wat sou vra hê, belangstel, like 'n komment daaronder. Ons sal antwoord, ons sal wys wat ons het om te wys. Asai, voorspoed, mooi dag.